Lance, Super Cycle Club. Vertel my van Cycle Labs, Super Cycle Club. Okay, Super Cycle Club is basies 'n klub wat vir die average Joe is. Dit is ook basies geklassifiseer tussen jou beginner, jou intermediate, sowel as jou advanced ritters. Ons maak ook voorsiening vir die uitritte saam met die manne wat gemarshal is, gebaseer op daai klassifikasies. Hulle word dan ook gebaseer op die gemaklikheidsvlak waar jy jouself bevind in terme van jou expertise. Dis nou aan die bergfietskant. En aan die padfietskant het jy ons nou op basies klassifikasies waar jy ook, jy begin in miskien soos in 'n D1, die spoede verskil enigiets van 20 tot 32 km uur plus, en dan daarso sal jy dan gesegmenteer word. Want hulle breek die groepe op om seker te maak jy perform op die optimum vlak, maar jy het ook self vir jouself 'n bietjie van 'n challenge om seker te maak jy groei as 'n ridder, as deel van die cycle club. Ek is nou 'n beginner, ek word deel van hierdie klub. Gaan ek onmiddellik blootgestel word aan 50, 60 km roetes of is daar verskillende roetes vir die verskillende vlakke? Dit is baie goeie vraag. Wat ons probeer doen is om ons lede te meet. Soos op die bergfietskant, die oomblik as jy lid word van die klub, dan stel ons jou bloot aan een van ons skills basis spesialiste, Nicole. Ons gee jou toegang tot die bikepark, die PwC Bikepark hier in Bryanston, waar hulle dan 'n skills level assessment met jou doen. So daarso aan die bergfietskant kry jy al 'n klaar idee van wat se skills vlak jy is. Dit gee jou toegang tot wat se klassifikasie jy in 'n oggendrit wil wees. Die oggendritte is elke Saterdag, nou in die somer van enigiets van 6:00 af, en in die winter het ons nou van 7:00 af wat die ouens basies hierso by Cycle Lab 4 is wegtrek en dan hulle routes ry. Hoe vorder ek deur die klub? As ek 'n beginner is, wanneer gaan ek na die volgende vlak toe en hoe word daai bepaal? Kyk, elke groepering het 'n wat hulle noem 'n group leader. Die group leader, as jy basies by die group leader bly en jy voel jy basies voel kry nie die waarde vir daai rit nie, dan begin ons vir jou aanbeveel om op te skuif in die range as 'n ou dit sou kan stap. Dit is ook maar gebaseer in jou bergfietskant sowel as die padfietskant. Dis 'n groot challenge vir baie van die ouens want almal wil by die A-groepe ry, maar daai ouens is ongelukkig in 'n klas van hulle eie. In terme van die veiligheid van die klub, dit word 'n padroete ook, so daar is sekere veiligheidsaspekte wat in plek gestel moet word hierdie klub. Ja, kyk, die Super Cycle Club het die voorreg van Toyota as een van ons sponsors. Elke rit het basies 'n marshaled, it's a marshaled ride, waarby elke rit, soos aan die mountainbike kant het ons 'n support vehicle, aan die roadies kant het ons 'n support vehicle. So elke groepering basies kry sy eie support vehicle waarby dan daar so as daar 'n pap wiel is, word daar bystand gelewer. As jy moeg is of jy is nie in 'n posisie om die rit klaar te maak nie, dan laai ons jou fiets op en jy either ry saam of ons reël met iemand om jou terug te bring Cycle Lab 4 Ways toe. Dis ook 'n hele groot familie, nee, alhoewel baie ouens beginners is, baie ouens is nou al amper op die professionele vlak of is op die professionele vlak. Julle is dis 'n familie die Super Cycle Club. Nee, verseker. Die lekker ding van die Super Cycle Club is niemand kyk op niemand af nie. Die ouens wat baie meer geëxperienseerd is, hulle help nou weer met die die bevordering van die jong beginners. So op die einde van die dag is dit 'n kwessie van die jong beginners kry die geleentheid om van die baie meer experienced ouens iets te leer. So dit help daai bevordering van hulle skills ook. Dit sal op die pad wees sowel as op die bergfiets gedeelte. So ja, ons is 'n groot familie. Ons kyk na mekaar, as ons iets doen, doen ons dit saam en ons almal sing dieselfde lied as 'n ou dit so kan stel. As ek nou moet begin voorberei vir iets soos 'n 90 km roete en ek is deel van die Super Cycle Club, boonbehalwe die roetes of die ritte wat daar elke Saterdag en elke naweek dan nou is, is daar 'n sekere oefenprogram wat ek deur die Super Cycle Club doen om voor te berei vir so 'n tipe roete? Kyk, wat ons doen is die roetes wat ons het is gebaseer. Kyk, van die roetes is 50 plus km. Die hele idee agter dit is soos wat jy deur die range gaan. Daai, hoe kan 'n ou sê, daai bevoegdheid te bereik. Nou daai bevoegdheid word bereik deur
talks wat ons hierso het by die Cycle Lab Fallways, oor tegniese, meganiese goeders, die ete, oefenprogramme. So wat hulle basies doen is, hulle staan jou by van dag 1 af, om te seker te maak, jy bereik die optimum fiksheidsvlak, om jou die beste moontlike geleentheid te gee, om jou tyd wat jy in jou kop het, of vir jouself as 'n doelwit gestel het, te kan bereik. Julle maak effectively die ryer touwys oor sy fiets, as ek nou byvoorbeeld my fiets krijg, my fiets ten volle verstaan, terwyl ek op hom is, terwyl ek oefen en terwyl ek voorberei vir hierdie type ding. Kyk ja, dit is soos enige sport, sielkundig moet jy voorbereid wees vir wat jy besig is om te doen. Selfde soos as jy opdaag in die oggend vir 'n uitrit, jy kan nie net opdaag en ry nie, daar is 'n sielkundige gedeelte daarby betrokke. So die belangrike gedeelte is om, soos jy sê, om jou ouens touwys te maak, om jou fiets te verstaan, as jy in 'n situasie is waar jy moet vinnig, moet verander, wiele change, of wat ook die situasie mag wees, dat jy kan voortgaan en dit met basies volharding te kan doen. Come ride with us. Come ride to make friends. Come ride to keep healthy. Come ride to go on adventures. Come ride for fun. Come ride because it's exhilarating. Come ride with our family. Young and old, there's nothing else like it. Come ride with us and join the Cycle Lab Super Cycling Club, powered by Toyota. Audio Jungle.